Ek wil sommer met die deur in die huis val en jou hierdie vraag so reguit en brutaal as moontlik vra. Is jou onvergifnisgesindheid besig om jou siel hel toe te sleep? Jy kan vir my sê, maar Johan, jy is nou 'n bietjie melodramaties, hoekom so dramaties wees jy oor? Maar dis die realiteit, my onvergifnisgesindheid kan my siel hel toe sleep. En dis waar ek in hierdie sessie met jou wil praat. Ons is besig met Klein Jakkals en hierdie is deel 4. Hierdie is die deel wat ons geskiep het en toe wat julle ingestem het oorweldigend om te sê ons moet dit doen en ek dink julle was reg ons moet dit doen en toe ek weer deur my notas gaan het ek net diepe indruk gehad en ek het regtig gebid. Ek het regtig gebid dat die Here in my hart sal wys waar daar nog onvergifnisgesindheid in my hart is en my gebed is dat die Here vir jou sal wys waar daar onvergifnisgesindheid in jou lewe is want soos ek vir jou uit die woordheid gaan wys vandag, onvergifnisgesindheid sal jou siel hel toe sleep. Kom ons bid net saam. Vader, U ken my hart, U ken die kykers se hart en Here saam wil ons nie iewers gaan waar U ons nie wil hê nie. En Here, U woord is duidelik in sekere aspekte en ek kom vra dat U vandag in my hart en in die kykers se hart sal werk, Here, dat daar iets spesiaals sal gebeur, dat ons U woord sal verstaan en Christus se gesindheid sal hê en Here dat ons werklik onsself sal kruisig. Ons kruis sal opneem en Jesus sal volg. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Soos reeds gesê, welkom by Klein Jakkalsies. Ons doen deel nummer 4 en dit is gebaseer op Salomo se woorde in Hooglied 2 vers 15 wat sê, vang vir ons die Klein Jakkalsies wat die wingerde verniel, ons wingerd wat alreeds bot. Nou, elke week het ek so bietjie uitgebrei en ons is nou al by die volgende ene, deel 5 is nou al uit, jy kan dit op YouTube kyk, maar hier is eigenlijk maar populaire hierdie hoom, wat ons eigenlijk maar gereeld gebruik en ons kyk gereeld na hierdie verse of ons praat gereeld van klein jakkalsies wat die lewe vir ons moeilik maak. Nou binne hierdie context praat Salomo eigenlijk spesifiek van die huwelik, maar ons vat het weier en ons sê ons wil kyk na die rest van ons lewe en spesifiek vandag wil ek met jou praat oor die klein jakkals van onvergifnisgesindheid en toe ek weer hier my notas gaan, toe besef ek, maar hierdie is hier klein jakkals nie, hierdie is eintlik 'n groot jakkals, hierdie is eintlik 'n leeu, hierdie is 'n wolf en hierdie kan jou hele lewe ruïneer en dit kan maak dat jy die hemel misloop. So, wanneer ek sê, oor jy moenie dat onvergifnisgesindheid jou siel hel toe sleep nie, dan bedoel ek nie net hel hier nie, die skrif leer duidelik, ek is verlore as ek nie vergewe nie, ek is verlore as ek nie as ek op so 'n manier lewe dat ek nie vergifnis uitstraal en Jesus op hierdie manier vir die mense om my wys nie. Ek wil jou nooi, maak jou Bybel oop by Matteus 6 en ek wil 'n paar verse saam met jou lees vanaf vers 9 en dis die Onse Vader, Jesus leer sy disippels bid en hier is 'n belangrike gedeelte, Jesus gee 'n raamwerk in Matteus 6 vir gebed, hy gee raamwerk vir gebed en ek wil hê jy moet dit saam met my lees en dan wil ek hê jy moet saam met my lees wat daarna gebeur. So in Matteus 6 vanaf vers 9 lees ons, Jesus gaan die voorafgaande gedeelte, praat hy oor alles rondom gebed, maar nou gee hy die raamwerk van gebed, en daar het ons die hele reeks gedoen, jy kan dit op YouTube kry, op die Bybelstudie platform, www.bybelstudie.co.za, kan jy die hele reeks aflaai, rondom Here leer ons bid, maar ons gaan nie nou daar praat nie, ek wil oor 'n baie spesifieke gedeelte in die Onse Vader, en na die Onse Vader praat, so volg my daar, Matteus 6 vanaf vers 9, so moet jy bid, Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom, laat U wil op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en dan vers 12, en dis waarop ons gaan stilstaan, en vergeef ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. En dan vers 14 en 15 waar die belangrike gedeelte inkom, as julle ander mense hulle oortredings nie vergewe nie, sal julle hemelse Vader julle ook nie vergewe nie. Maar as julle ander mense hulle vergewe, dan sal julle hemelse Vader hulle ook vergewe. Ek het nou 'n bietjie omgeruil, maar jy het dit daar in jou Bybel, jy kan dit daarso verder lees. Wat vir my belangrik is hier, die Onse Vader is 5 verse, waarvan een vers gaan oor
Vader, vergewe ons ons sonde of ons oortreding soos ons die ander vergewe wat teenoor ons oortree. En dan spandeer Jesus 2 verse nog verder, met ander woorde 3 verse in totaal om vir ons die prentjie te skep om te sê, as ons ons broers vergewe, soos wat Jesus ons vergewe, soos wat ons vergewe is in die Here, eintlik wat Jesus sê in die gebed, stel jy die voorbeeld, hoe wil jy hê God moet jou vergewe? Wil jy hê moet jou heeltemal vergewe of wil jy hê moet nog 'n boekie hou iewers en hy sê, hoorie, ek sal jou vergewe, maar onthou daai keer, onthou dit wat daar gebeur het. En hier stel Jesus en sê, ek moet die ander mense vergewe presies soos wat ek wil hê God moet my vergewe. En dis hoekom ons so dramaties so ernstig hieroor is, want as ek nie vergewe soos God my vergewe nie, dan is ek nie vergewe nie, en dan staan ek buite God se genade, buite God se vergifnis, en dan is ek verlore. Al sit ek in die kerk, en al sing ek die mooie liedere wat ons so graag sing, en al is ek ouderling in my kerk, en al gee ek volle tiende, 2 tiendes, 3 tiendes, maak nie saak wat nie, ek is verlore omdat ek nie vergewe soos wat God van my verwag nie. Nou, kom ons begin net eers by die evangelie, want ek dink ons moet die kern evangelie, ons moet die tafel dek met die kern evangelie. Die Bybel leer, almal is sondaars. Jy is 'n sondaar en ek is 'n sondaar. Ons het almal sonde gedoen. Johannes 1 Johannes 1 vers 8 en 9 sê dit, as ek beweer dat ek nie sonde het nie, dan lieg ek. Ek maak God tot 'n leenaar. Maar as ek my sonde bely, is hy getrou en regverdig om my van my sondes te vergewe en my te reinig van alle ongeregtigheid. Romeine 3 vers 23 sê, almal het gesondig en dit maak het hulle van die heerlikheid van God ontbreek. Romeine 6 vers 23 sê, die loon wat die sonde gee is die dood, maar die genadegawe wat God gee is die ewige lewe. En hier kry ons dat sonde en dood hou verband. My sonde maak dat ek dood gaan, dit maak dat ek nie in 'n verhouding met God kan staan nie, dit bring skeiding tussen my en God, maar Jesus bou vir ons die brug. Wanneer ek Jesus aanneem, en wanneer ek Jesus aangryp, dit wat hy vir my gedoen het aan die kruis, dit wat hy vir my gedoen het deur om vir my te sterf, hy word die plaasvervangende offer in my plek. En wanneer God na my kyk, sien hy die bloed van sy seun, en daarom, wanneer ek hom aangeneem het en ek het myself gekruisig, dan vergewe God al my sondes en hy maak my sy kind. Nou, hier is waar ons nou by vers 15 kom, wat sê, as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle hemelse Vader julle ook nie vergewe nie. En dis belangrik, dat ek hierdie ding moet kop, dat onvergifnisgesindheid is sonde. En amper kan jy sê, hierdie is 'n onvergeefbare sonde, solank ek in onvergifnis lewe, is ek eintlik verlore. En ek moet dit vir myself sê, nou, ek hoop om net 4 puntjies vir jou te gee wat vir jou kan help om net die ding los te maak in jou hart, om voor die Here te staan en te sê, Here, ek is 'n sondaar en ek sukkel om mense te vergewe en ek kort oorwinning in Christus Jesus. Ek gaan vir jou 4 punte gee hoe om hierdie klein jakkals se nek om te draai en om aan te gaan in jou lewe en om enige iemand te vergewe. Is jy reg hiervoor? Wel, jy moet jou pen hê, jy moet jou papier hê, ek gaan 'n paar verse vir jou gee, en jy moet dit gaan neerskryf, jy moet dit binnen gaan oorweeg, en vir die Here gaan sê, Here, maak my vry van hierdie klein jakkals, wat besig is om my lewe te verwoes, en besig is om my siel hel toe te sleep. Is jy reg hiervoor? Nommer 1. Begrawe die ou lewe met sy ou maniere. Ek dink die grootste rede hoekom ons nog nie in volle vergifnis kan lewe en in oorwinning in Christus kan lewe nie, is bloot net omdat ek nog lewe in my ou lewe. Ek lewe nog by my ou adres. Ek het Jesus aangeneem, ek wil die voordele hê van redding, maar ek wil nie my ou lewe los nie. En Paulus sê in Efesiërs 4 vers 22, sê hy dan, hou dan op om te lewe soos julle vroeër geleef het. Breek met die ou sondige mens in julle wat nog deur sy sondige begeertes verteer word. Nou, hier's 3 goedjies wat ek hier moet doen. Ek moet erken, as daar onvergifnisgesindheid in my lewe is, en onthou nou, ek praat van ek ken my hart en jy ken jou hart, is daar. Jy kan sê nie ek het vergewe, maar ek weet ek het 'n boek wat ek vir die kwaad hou. Ek het 'n swart boekie in my hart wat diep geberg is, en as ek 'n bietjie daar gaan grawe, weet ek dis daar, en ek en jy moet nou deel hiermee. Ons moet dit hanteer. Eerste ding wat ek moet is, ek moet dit erken. Ek moet erken ek het 'n probleem. Ek moet erken hierdie ding is besig om my lewe te verteer en dit haal my buite die Here se genade. Ek moet dit erken. Ek moet dit bely. Om te erken is om te sê ek het 'n probleem. Te bely is om op my knieë te gaan te sê, Here,
Ek is nie besig om Jesus uit te leef nie. Ek is nie besig om dit wat Jesus vir my in die kruis gedoen het, na waarde uit te leef nie. En dan die derde ding wat ek moet doen is, ek moet dan nie net van die Here af opstaan en sy vergifnis kry nie, maar ek moet breek met daai ou lewe. Ek moet totaal en al breek met daai ou lewe. Nou, ek weet, jy sit hier en kyk en daar het mense vir jou regtig seer gemaak. Daar het mense regtig dinge in jou gedoen, wat selfs as jy dit met my gaan deel, gaan ek ook huil en ek gaan ook ontstel wees en ek gaan ook dalk kwaad wees. Maar weet jy wat, dit maak nie saak hoe verskriklik dit is wat aan jou gedoen is nie. Jy kan nie bekostig om in daai lewe voort te leef nie. Dis jou ou lewe. Jy moet breek daarmee. Jy kan nie meer dit vashou nie. Dink aan Jesus toe hy aan die kruis hang. Wat bid hy? Wat bid hy toe hulle hom spot? Wat bid hy nadat hulle hom aan die kruis hang? Wat bid Jesus nadat hulle hom so verniel het dat hy heeltemal onherkenbaar daar hang en dat eintlik net God se genade maak dat hy nog lewe, dat hy dit kan deursien. Wat bid hy? Hy bid, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En dit moet my hart wees, dit moet jou hart wees, dat ons, terwyl mense in hulle sonde allerhande goed teen ons doen, moet my hart nie wees, kyk wat sy verskriklike goed, soos baie psalms wat David na die Here toe hart om sê, Here, hierdie mense doen hierdie verskriklike goed, my hart moet Jesus hart wees om te sê, Vader, hierdie mense is verlore, en hulle lewe in hulle verlorendheid, en dalk is die broer in Christus, maak nie saak nie, ek moet daai persoon kan vergewe soos wat Christus my vergewe het en selfs bereid wees om vir daai persoon te kan sterf. Ek dink, dat is een mooi vers in Jesaja 43 vers 18, dalk een bietjie buite context aangehaal, maar die vers sê, maar moenie net aan die vroere dinge dink nie en by die verlede stilstaan nie. Dit gaan dan verder, kyk, ek gaan iets niets doen. En ek dink, hierdie is waar van my in jou lewe. Ek moenie by daai adres bly nie. Ek moenie in daai fase van my lewe bly nie. Weet jy, dalk het iemand iets in jou gedoen en dis nou al in 1984, dis al in 1996. Dalk was dit onlangs, maar iewers moet jy voor die Here kom en sê, Here, onvergifnisgesindheid is 'n sonde. Ek mag nie daar wees nie. Help my om te breek daarmee. Erken dit. Bely dit, laat dit staan. Die Here verwag het van jou. Sê dit vir jouself, onvergifnisgesindheid is sonde wat my siel sal hel toe sleep, sonder uitsondering. Dis nommer 1, begrawe die ou lewe met die ou maniere. Nommer 2, hoe gaan ek vorentoe, hoe breek ek met hierdie onvergifnisgesindheid? Nommer 2, ek moet anders begin dink en kyk na my omstandighede. En hierdie boodskap is nie 'n maklike boodskap nie. Hierdie is alles moeilik waar ons nou praat. Niks van hierdie goeders is maklik nie. Maar hoor wat sê Paulus in Romeine 8. En weer eens is dit 'n Christusgesindheid. Wanneer ek werklik besef wat Jesus vir my aan die kruis gedoen het, wanneer ek dit snap, wanneer ek God se genade vir my besef, kan ek my losmaak van my ou lewe. Nou hoor wat sê Romeine 8 vers 28. Hy sê, ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. Nou, hier is die ding, wanneer ek besef dat selfs hierdie goed wat skeef geloop het in my lewe, mense wat my seer gemaak het, ek kan dit na die Here toe bring, en die Here kan dit omdraai, en hy kan dit in goede laat meewerk, natuurlik moet ek onthou, my ou lewe moet gekruisig wees, ek moet nie dink wat die voordeel vir my is nie, ek moet nie, my ingesteldheid is nie om te dink, maar wat kan ek hieruit kry nie, en ongelukkig is dit baie kinders van die Here se gesindheid, wat is die voordeel vir my, wat kan ek hieruit kry, maar dis nie ook kind van die Here behoort te leef nie, en daai is deel van my ou lewe wat ek moet kruisig, wat sê vlees sê, myne, ekke, wil hy, ek moet dit breek, ek kan nie daar lewe nie, dit is my ou adres, ek is op 'n nuwe plek, ek moet nou vir die Here sê, Here, wat is goed vir die koninkryk, en wanneer ek Romeine 8 vers 28 lees, met 'n koninkryksperspektief, met 'n Christusgesindheid, dan sê ek, Here, hoe kan hierdie seer, hoe kan hierdie stikken vir die koninkryk aangewend word, want dis wat Romeine 6 sê, so natuurlik, doen mense verskriklike goed, en hulle maak ons verskriklik seer, maar ek wil jy moet weet, dis in die koninkryk se belang, dis in my en jou siel se belang, dat ek en jy moet vergewe. Hier is die eerste, wanneer ek nie vergewe nie, wanneer ek met onvergifnis gesindheid lewe in my lewe, wys dit net vir my, ek verstaan nie wat Jesus aan die kruis gedoen het nie. Ek verstaan dit nie. Dit het nog nie in my hart wortel geskiet nie. Dis nommer 1. Die tweede ding wat gebeur in my lewe is, wanneer ek nie vergewe nie, wanneer ek 'n onvergifnisgesindheid het, dan verbeer ek God se genade. Ek kan nie hierdie ding meer stres nie. Ek kan nie hierdie ding meer stres dat ek verbeer God se genade wanneer ek vashou
aan goed wat mense gaan doen. Ek moet goed afskryf. Ek moet ontslaa raak daar. Maak nie saak hoe verskriklik dit is nie. Ek moet my seer as 'n offer vir die Here bring. Ek moet dit voor die Here bring en sê Here, hierdie ding het gebeur. Hierdie persoon het my so seer gemaak. Hy het so te nagekom. Ek kom lê dit by die kruis. Ek kom vra, Here, kom leer my en kom wys vir my hoe hierdie as 'n offer voor U kan bring en hoe U dit sal toelaat dat hierdie omstandighede waarin ek is, 'n offer kan wees wat ten goede meewerk. En dis my gebed vir jou. Bring jou seer. Bring daai stikkindheid. Bring wat ook al. Kom voor die Here en op jou knieë en noem dit op die naam. En dalk sit jy aan daai kant en jy het werklik seer en jy weet nie hoe om te kom sien vir Domie Chris. Ons het 'n voltydse pastorale berader. Al is jy nie in die Kaap nie, al is jy oor see, maak nie saak waar jy in die wêreld is nie. Domie Chris doen Zoom sessies. Asseblief kontak vir Anneke by info@gesinskerk.co.za. Dis info@gesinskerk.co.za. Laat sy vir jou 'n afspraak maak by Domie Chris en laat jy deur dit werk. Bring dit as 'n offer jy het nodig om dit te doen. OK, so dis nommer 2. Nommer 1 is ek moet verstaan, ek moet daarmee breek. Ek moet breek met my ou lewe. Nommer 2 is ek moet hierdie ding as 'n offer vir die Here bring en nie dink oor my omstandighede. Nommer 3 is lewe lig. 'N Lewe lig en lewe in vergifnis. Efesiërs 4:23 sê: "Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar." En hoor hierso, vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Hierdie is 'n diepgaande vers wat Paulus aanspraak maak op my siel, weer eens soos wat Jesus gemaak het. In die Onse Vader word ons geleer om te bid, Vader vergewe my soos ek die ander vergewe wat teen my sonde gedoen het. Sê Paulus weer eens, net andersom, ek moet ander vergewe soos wat Christus my reeds vergewe het. En dis ook vry lewe, dis ook lig lewe. Weet jy wat, ek het klaar besluit geneem. Weet, daar was die laaste jaar wat ek en Tanya, daar was 'n vrou in ons lewens wat regtig ons skade gedoen het, baie skade gedoen, baie seer veroorsaak, baie benoudheid veroorsaak het, en ek, dit was finansieel, en kan nie nou daar uitbrei nie, maar sy het regtig, ek het baie seer geloop, ek het baie kwaad geraak, en ek het my vriende gekry om saam met my te bid daaroor, ek het vir die Here gevra vir oorwinning, en ek het net weer hierdie gekom en besef, weet jy wat, het maak nie saak hoeveel skade iemand aan jou doen, hoe iemand jou beroof, hoe iemand jou te nakom nie, jy kan opstaan in Christus, en jy behoort op te staan, en hoe gouer, hoe beter, hoe langer jy vat om op te staan, hoe moeiliker raak het om op te staan, jy weet, baie keer raak daai kwaad, haat, en dit word 'n nuwe gemak zone waarbinne ek leef, en die Here wil jou vrymaak daarvan, want dis die waar jy wil hê nie, en ek en jy moet verstaan, hierdie is 'n geestelike stryd, Paulus sê dit in Efesiërs 6:12, hy sê, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag, en elke gesag, en elke gees wat heers oor hierdie sonnige wêreld, teen elke bose gees in die lig, sien, toe Christus gesterf het aan die kruis, was dit die volle mag van Satan, al die demoniese mag het saamgespan om dit reg te kry. Die Fariseërs is mislei, die Sadduseërs is mislei, en alles het saamgeloop tot op die kruis, waar Satan gedink het, hy het sy oorwinning gekry. En sien, jy moet verstaan, dat is 'n stryd teen jou, as jy jou hand opsteek en sê, ek aanbid die Here, ek aanbid God, en ek het Jesus in my lewe aangeneem, en ek is vrygekoop, moet jy weet, sit jy teiken op jou lewe, en Satan gaan alles in sy vermoë doen om jou te laat struikel en te laat val. En daarom is dit soveel belangriker dat jy moet verstaan dat die seer wat jy kry, die aanvalle wat teen jou geloods word, dinge wat mense teen jou doen, is dit soveel belangriker dat jy so vinnig as moontlik moet vergewe, dat Satan nie 'n frotwond, 'n septiese wond in jou plek kry. Hou vas kry op jou lewe en jou laat struikel en val. Jy moet opstaan. In Lukas 23:34 lees ons Jesus wat daai woorde sê, ek het nou aangehaal, Vader vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En dit moet my in jou hart wees, lewe lig, lewe versigtig en vra die Here, dat as iets in jou lewe gebeur, hanteer dit so vinnig as moontlik. Neem 'n besluit, dit maak nie saak wat jy aan my kan doen nie, maak nie saak wat ander aan my kan doen nie, ek gaan in vergifnis lewe. Nie omdat ek grand is nie, nie omdat ek so wild persoon is nie, maar omdat Christus se kruisdood vir my genoeg was. Ek het my ou lewe afgelê. Dis die ou lewe wat nie wil vergewe nie. Dis die ou lewe wat die hele tyd in die verlede wil lewe. Hierdie nuwe lewe kyk na die kruis. En daarom, die ou Johan is dood. Die ou Johan kan nie geafronteer word nie. Die ou Johan, wel die ou Johan kan, die nuwe Johan in Christus, dis waar ek is nou, dis my, hoe kan ek sê, nuwe adres, en dis is hoekom ek in oorwinning lewe. Nou, ek kom by die
by die grand finale. En dit is nummer 4. En dit is, begin met 'n nuwe lewensritme. En hoor wat sê Jesus, en hierdie spoor vir my en jou so aan, en dit is nie maklik nie, dit is eintlik baie moeilik. Hoor wat sê Jesus in Lukas 6 vers 27 tot 28, en hierdie is nie net mooi woorde nie, hierdie is geskryf sodat ek en jy dit kan lees. Lukas skryf dit, en hy skryf dit, dis geïnspireer deur die Heilige Gees, dis die woord van God, sodat ek en jy moet weet, hierdie is bedoel om te doen. Dis nie mooi woorde nie, dis bedoel om gedoen te word. Lukas 6 vers 27, skryf, Lukas, Jesus sê, maar vir julle wat na my luister, sê ek, dis Jesus wat praat, julle moet julle vyande lief hê. Doen goed aan die mense deur wie julle gehaat word. Seën die mense deur wie julle vervloek word. Bid vir die mense deur wie julle sleg behandel word. Vier goed, kom ek lees dit weer. Julle moet julle vyande lief hê. Doen goed aan die mense deur wie julle gehaat word. Seën die mense deur wie julle vervloek word. Bid vir die mense deur wie julle sleg behandel word. Wat 'n absolute revolusionêre gedagte. Hier's mense wat jou kwaad doen en jy doen goed. Dit maak nie sin nie. Wie doen dit? Jesus doen dit. Jesus het aan die kruis gesterf nog voordat ek en jy geweet het. Nog voordat ek en jy geweet het wat reg en verkeerd was. En vir die grootste deel van my lewe, wel 'n groot deel van my lewe het ek baie opgemors en dit was reguit gefokus teen Christus. Nou is ek 'n nuwe mens. Maar Christus het my reeds vergewe. Hy het sy goedheid op die tafel gesit nog voordat ek enigiets kon kies. En net so verwag Jesus van ons om dieselfde op te tree. Jesus verwag van my en jou om ons vyande goed te behandel. Ek wil hê jy moet 'n lys gemaak. Wie's die mense wat jou die seerste gemaak het? Wie's die mense wat jou die meeste te na gekom het? Dan maak jy hierdie lys en jy doen presies wat Lukas gesê het. Jy sê jy gaan lief wees vir hulle. Jy gaan vir hulle bid. Jy gaan goed doen aan hulle. Verbeel jouself dit jy maak daai lys van daai mense wat jou te na gekom het en jy begin lief wees vir hulle. Jy doen goed aan hulle en jy bid vir hulle en jy behandel hulle goed. Dit kan jy dink wat 'n kragtige getuienis is dit, dat dit maak nie saak wat jy aan my doen nie. Ek gaan dit nie persoonlik vat nie. Ek gaan bly goed doen aan jou. Mag die Here vir ons oorwinning gee. Hierdie was die jakkals wat ek met jou wou bespreek. Hierdie is die een wat ons amper gemis het. Maar ek toe ek deur my notas gaan, toe verstaan ek net die Here wil hê ons moet hieroor praat. Hierdie is belangrik. Ek dink baie van ons sukkel dalk hiermee. Ek wil net afsluit waarmee ek begin het. Dalk sukkel jy met onvergifnisgesindheid. As jy doen, moet jy weet, hierdie is 'n klein jakkals wat jou siel hel toe sal sleep. Ek praat nie van hierdie lewe nie, ek praat van die na. Natuurlik sal dit jou hier kry. Daarom kom vry. Kom vandag na die Here Jesus toe. En as jy nie as jy sukkel, kom soek hulp, ons is daar. Maak kontak met Anneke. info@gesinskerk.co.za. Maak kontak dat Dominee Chris en jy 'n gesprek kan hê. Ek pleit by jou. Kom ons loop nie die hemel mis, omdat ek vashou aan goed waarvoor Jesus reeds betaal het. Ek bid vir jou. Vader, u weet waar elke kyker is en u weet waar hulle in hulle lewe is. En ek kom pleit by u in hierdie dag dat u die seënwerk sal doen. Dat u vir hulle sal aanraak. Vader, ons het u so nodig. Ons kan nie hierdie in ons eie krag doen nie. Kom leer ons wat dit beteken om te vergewe en om soos Jesus te lewe. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het, dankie dat jy gekyk het, die Here seën vir jou. Doen die res van die reeks ook, as jy die boekies wil aflaai, www.bybelstudie.co.za. Dankie dat jy ingeskakel het, die Here seën.